Goeiemôre elkeen van julle in die huis van die Here op hierdie geseënde Sabbatdag. Dis vir ons eintlik vandag 'n ekstra spesiale Sabbatdag, want ons sou ook vandag nagmaal, wat ons bietjie gaan dink oor wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Dit is hoekom ek ook my opskrif Black Friday genoem het. Maar kom ons maak gou ons oor toe, vir ons die Here se seën. Liewe Jesus, baie dankie dat U ons hierdie week gedra het. Baie dankie dat ons vandag hier kan wees in U teenwoordigheid op die heilige Sabbatdag. Gaan spesiaal saam met elkeen wat hier is, wat na die woorde luister, wat U op my hart gedruk het, dat ons 'n persoonlike seën daartoe sal ontvang en nooit sal vergeet wat U vir ons in die kruis gedoen het nie. Ons is baie lief vir U. Dankie dat U ook vir ons lief is en vir alles wat U vir ons doen. Dit is my gebed in die wonderlike naam. Amen. Voor ons begin, daar was, ek wil eers welkom sê aan ons besoekers hierso, Etienne, Welda, Willie, Rudy, oom Ben, daar van Rosineskaal se plek af, baie welkom hier by ons, hoop julle het 'n lekker dag saam met ons, en ons is bly julle is almal hierso. En ook vir Tannie Berna, sy kom al die pad van Groblersdal af, baie welkom Tannie by ons ook vandag. Voor ons begin, kom ons sing gou lied 144 saam, To God be the glory. In Afrikaans asseblief, Riaan. Dankie, ek kan maar sit. Ons het in hierdie week, was daar 2 verjaarsdae. Die 8ste was dit Alet Mostert. Sy is nie vandag hier nie, maar baie, ons Riaan sê vir ons hier baie geluk met haar verjaarsdag, en mag sy nog 'n geseënde jare, en ons is dankbaar dat sy so 'n goeie pad saam met die Here stap, en dat ons is baie lief vir haar, en die Here is ook lief vir haar.
En die 9de was dit tannie Amanda, sy is ook nie hier nie, en ook in haar besigheid sê ons vir haar baie geluk met haar verjaarsdag, en mag die Here haar nog even lang gespaar hou. Daar was geen huwelikserdenkings nie. Is daar enige herdenkings of verjaarsdag wat ek dalk gemis het? Ok, Jan, julle, kom ons kyk gou na die sending verhaal, dankie. For the people in this remote village, a trip to the nearest store means hours of trekking through steep mountains and crossing treacherous rivers. Life can be challenging for the Quebecers, an indigenous tribe in Costa Rica. This is a largely unreached people group for the Seventh-day Adventist Church. In addition to the physical barriers of the terrain, the language and cultural differences are another challenge. Everything is difficult. It's hard. It's not easy, you know? Some people don't like it. People don't always like the gospel. The Quebecers people can be shy and resistant to outside influences. Arsenio is one of just a few Adventist Quebecers. He learned about the Adventist message from a lay preacher visiting his village and was eventually baptized. Recently, Arsenio became a global mission pioneer, working to start a new congregation of believers among his own people. Arsenio is being mentored by Alvaro, a pastor who belongs to the Bribri tribe, a related indigenous group. Alvaro pastors the nearest Adventist church, which is many hours away. Although Arsenio already speaks the language and knows the customs, sharing a new worldview is still challenging. Arsenio models Christ's method and visits families in their homes. This has allowed him to develop relationships throughout the village. Some have asked about his faith and have started Bible studies. One of these people is Ana, who meets with Arsenio regularly and sometimes invites others to her home for small group meetings. So we went. Then they opened the door, and we read the word and prayed. And they felt good about it. Now they have opened their home to us, so that we can always meet as a small group. Over the past year, several people have accepted Jesus into their hearts and have been baptized. There's been so much enthusiasm that a church was constructed by Maranatha Volunteers International. On this day, local Adventist church leaders from the Caribbean Costa Rica Mission came to offer support to Arsenio and the villagers by bringing food sponsored by ADRA. They meet in the church for a short worship and prayer. Then the group gathers in Arsenio's home to enjoy the food. Nearly halfway across the country, Melvin is a student at Central America Adventist University. Like Arsenio, Melvin became an Adventist because of a lay preacher who visited his village. When the message arrived in my community, it was a different message. A message of hope for a village who didn't know about God. Melvin felt a conviction to bring this message of hope back to his people. For me, I feel that it was a call from God. So I accepted the call because I saw that it was an important message for my family, for my community, and for all the people I know. Melvin is studying to become the first Quebecer Adventist pastor. His dream is to translate Adventist literature into the Quebecer language so the gospel can be more accessible to his people. Please pray as Melvin and pioneer Arsenio take the gospel to unreached villages in Costa Rica. Pray that the Quebecer will be a people group filled with the love of Jesus. Thank you for making this work possible. Thank you for supporting Global Mission. Baie dankie Ian. Ons gaan vir die diakens vra om net vir die offergawe en dank sending op te neem. Dankie.
Kom ons maak dit gou ons oor toe. Liewe Jesus, baie dankie dat U soveel sendingelinge reg oor die wêreld het, wat die ewige boodskap van U liefde, van U koninkryk van genade en vrede met ander mense verkondig. Ons vra dat U die offergawe wat ons nou terugbring, sal seën en vermenigvuldig tot uitbreiding van U koninkryk, Here, want ons almal wil huis toe gaan en ons wil soveel mense vertel van U wonderlike koninkryk. Vergewe asseblief al ons sondes en baie dankie, Here, vir die voorreg wat U vir ons gee om te kan werk en ook te kan verdien, om te kan terugbring. Wil U dus alles sien tot eer van U naam en uitbreiding van U koninkryk. Dis my gebed in die wonderlike naam. Amen. Ons nou klaar die versie gesing, bring eer aan die Here. In Johannes 3 vers 16 is my all-time favorite vers en almal ken dit. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En ek het nou my titel genoem Black Friday. Nou waarom dink julle as julle dink aan Black Friday? Die eerste gedagte is al die specials wat die mense kry. Nou kom ons kyk 'n bietjie, wat vertel die Bybel vir ons van Black Friday en wat se beloftes dit vir ons inhou. Nou, ek gaan vir ons 'n paar versies lees en Ian, julle kan maar, of Marius, julle mag vir ons op die bord gooi. Matteus 27 vers 51 en 52. En kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur, van bo tot onder. En die aarde het gebewe en die rotse het geskeur. En die grafte het oopgegaan en baie liggame van die ontslapene heiliges het opgestaan. As ons kyk, Markus 15 vers 33. En toe dit die 6de uur was, kom daar duisternis oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En dis my titel van Black. En dit was op 'n Vrydag gewees. En as ons gaan lees, Exodus 26 vers 31 tot 37. Verder moet jy 'n voorhangsel maak van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne. As kunstige werk moet jy dit maak met gerubs. En jy moet dit ophang aan 4 pilare van akasiëhout wat met goud oorgetrek is en ook kramme van goud het en op 4 silwervoetstukke staan. En jy moet die voorhangsel onder die hakies ophang en bring die ark van die getuienis daar binnekant die voorhangsel. En die voorhangsel moet vir julle skeiding maak tussen die heilige en die allerheiligste. En jy moet die versoendeksel op die ark van die getuienis neerlê in die allerheiligste. En sit die tafel binnekant die voorhangsel en die kandelaar teenoor die tafel aan die suidekant van die tabernakel. Maar die tafel moet jy aan die noordekant sit. Jy moet ook vir die ingang van die tent 'n bedekking maak van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne, veelkleurige werk. En maak vir die bedekking 5 pilare van akasiëhout en trek hulle oor met goud. Hulle kramme moet ook van goud wees en jy moet daarvoor 5 kopervoetstukke giet. En as ons gaan kyk, baie van die mense in die Bybel, as hulle iets keer, gewoonlik as hulle klere skeer, is dit toon van hartseer of van rou. En 'n goeie voorbeeld is vir ons van Jakob, as ons lees in Genesis 37 vers 34. Toe skeer Jakob sy klere en trek 'n roukleed om sy heupe, en hy het oor sy seun, wat nou Josef was, gerou baie dae lank. En ek wil graag hê, julle moet, as ek julle tyd kry, kyk 'n bietjie vanaand by Koning van die Eeue, of Desire of Ages, dan lees julle die hoofstuk oor Calvary, of oor Golgotha. Daar beskryf Ellen White die hele gebeurtenis wat op die kruis gebeur het, en dit laat ons 'n bietjie meer dink oor wat Jesus moes deurgegaan het. Maar ek wil net vir ons 'n laaste paar die laaste bladsy lees uit Koning van die Eeue. Maar die aarde sidder en beef, want die Here self is daar. Met 'n geknars word die voorhangsel van die tempel deur 'n ongesiene hand van bo tot onder geskeur.
En die plek wat eens met die teenwoordigheid van God gevul was, word voor die oë van die skare ontbloot. Hier het die heerlikheid van God gerus. Hier het God bo die versoendeksel sy lig laat skyn. Niemand behalwe die hoëpriester het ooit daardie voorhangsel wat hierdie deel van die res van die tempel skei gelig nie. Hy het eenmaal in die jaar hier ingegaan om vir die sondes van die volk versoening te doen. En kyk, die voorhangsel is in twee geskeur. Die allerheiligste plek van die aardse heiligdom is nie langer heilig nie. Vrees en verwarring heers. Die priester is op die punt om die lam te slag, maar die mes val uit sy lamhand en die lam ontsnap. Sinnebeeld het sy teenbeeld ontmoet in die dood van die Seun van God. Die groot soenoffer is gemaak. Die weg na die allerheiligste is gebaan. 'n nuwe en lewende weg is vir almal oop. Nie langer hoef die sondige berouvolle mens te wag op die koms van die hoëpriester nie. Voortaan sal die verlosser as priester en voorspraak in die hoogste hemele optree. Dit was asof 'n lewende stem tot die aanbidders gespreek het. Alle offers vir die sonde is nou op 'n eind. Die Seun van God het gekom volgens sy woord. Kyk, ek kom. In die boekrol is dit vir my geskrywe om u wil te doen, o God. Met sy eie bloed het hy eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. En dit kan ons sien in Hebreërs 10 vers 7 en 9 vers 12. En op hierdie Sabbat is dit vir ons 'n spesiale geleentheid om ook weer eens te dink wat liewe Jesus vir ons 2000 jaar terug gedoen het aan die kruis. Laat ons nooit vergeet die grootste geskenk wat die Here vir ons almal gegee het, en ons het nooit sal vergeet, al raak dinge moeilik, al raak ons baie keer hartseer en eensaam, dat ons weet die Here is stap elke dag op pad saam met ons, en eendag as ons in die hemel kom, gaan ons vir die Here kan dankie sê vir die grootste geskenk wat hy vir ons gegee het, wat hy vir ons betaal het op die Black Friday. En vandag is 'n besonderse Sabbat. Ons vier nie die dood van en die opstanding van ons verlosser Jesus Christus nie, maar daar is soveel hoop en beloftes vir ons wat ons kan kry. En eendag, as ons in die hemel is, kan ons almal net vir ewig dankbaar wees vir die grootste geskenk wat die Here vir ons kon gegee het. En ek wil graag afsluit met 'n spesiale item. Dankie Riaan. Dankie Marius. To see the dawn of the darkest day, Christ on the road to Calvary, tried by sinful men, torn and beaten there, nailed to a cross of wood. This the power of the cross. Christ became sin for us, took the blame, bore the wrath. We stand forgiven at the cross. Now the daylight flees, now the ground beneath quakes as its maker bows his head. Curtain torn in two, dead are raised to life, finish the victory cry. This the power of the cross. Christ became sin for us,
My broers en susters, liewe Jesus het dit vir julle en vir my gedoen, vir ons almal. Kom ons wees dankbaar vir die grootste geskenk wat die Here vir ons kon gegee het op die Black Friday, en ons het nooit ooit sal vergeet nie. Kom ons maak ons oor toe. Liewe Jesus, baie dankie vir die grootste geskenk wat U vir ons gegee het, toe U lewe afgelê het vir ons aan die kruis. Dit was nie 'n maklike pad wat U gestap het nie, Here, maar tog het U dit gedoen uit liefde uit. En leer ons asseblief waar ons vandag weer die nagmaal gaan vier, dat ons dankbaar sal wees vir die grootste geskenk wat U vir ons kon gegee het, 'n tweede kans op die ewige lewe. Here, gaan ons saam met ons die res met die Sabbatdag, gaan ons lief ook saam met Ben wat vir ons nou gaan aangaan met die lesstudie, gee om die insig en die wysheid deur die Heilige Gees, en dat ons saam kan praat. Ons is saam vir U lief, Here. Vergewe ons lief alle sondes, dis my gebed in die wonderlike naam. Amen.